Hallo en baie welkom by week 1 van ons reeks Kolskoot se groepbespreking. Ek bid, glo en vertrou dat hierdie ervaring vir jou lewensveranderend gaan wees. So geniet dit saam met ons op hierdie reis van Kolskoot. Ek wil week 1 afskop met die konsep van sonde en wat sonde is en wat sonde nie is nie. Want sonde is iets wat ons almal so bewus van is en veral as Christene, kinders van die Here, sien soveel van ons sonde as hierdie lys van moets en moenies, dinge wat ons mag doen en dinge wat ons nie mag doen nie. En eintlik is dit soveel meer as dit. Die Grieks het 'n mooi woord, hamartia. En dit beteken om die merk te mis. En dis die definisie van sonde. Is om hierdie merk te mis. Hierdie plan, hierdie wil van God vir jou lewe, om dit te mis. En niemand van ons wil dit mis nie. Christus is die standaard en dit is sy karakter wat ons wil sien groei en ontwikkel in ons lewens. Ons wil meer en meer word soos hy. En dis juis waar ons wil gesels in hierdie Kolskoot reeks. Die Bybel, die woord van God, bly ons verwysing. Dit bly ons go-to, dis ons anker. Dis sy woord, sy wil, sy waarheid. En as dit kom by wat God in ons lewens wil sien, is daar geen ander plek waarin ons kan draai nie, as na sy woord toe nie. En ek wil graag hierdie reeks se besprekings afskop met 3 terme. En ek glo as ons hierdie 3 terme gaan verstaan, gaan dit ietsie oopbreek oor ons verhouding met die Here en spesifiek oor sonde, oor dit wat ek nie wil doen nie en dit wat ek wil doen. Nou, die 3 terme eenvoudig in die Engels is dit justification, sanctification en glorification. 3 groot woorde. In die Afrikaans is dit die woord regverdiging, die woord heiligmaking en dan die woord verheerliking. Nou alles begin by hierdie eerste term, die term justification of regverdiging. En dit praat van die oomblik wat 'n mens tot bekering kom. Dis mos waar ons verhouding met God begin, is om Christus te ontmoet. Om hom aan te neem as ons persoonlike saligmaker en verlosser en waar die grootste wonderwerk ooit dan plaasvind. Waar God kom en die sonde vergewe van 'n sondaar. Waar 'n sondaar beweeg van iemand ver verwyderd van God af as gevolg van sonde na kind van God. Waar ons skoon gewas word, wit gewas word, ons sonde vergewe word deur die bloed van Jesus Christus. Die bekeringsoomblik, 'n regverdigmaak oomblik. Waar 'n sondaar wat ver van God af was, skielik geregverdig word deur Christus om kind van God te wees, om te mag sê te kan sy Abba Vader, in sy teenwoordigheid in te stap met 'n vrymoedigheid op sy skoot te kan klim, te kan sê Abba Vader, my hemelse Papa. Hierdie grootste oomblik in die lewe van 'n mens is waar alles begin. Waar jy sonde anders sien, waar jy smag na 'n verhouding met God en ek daardie keuse maak om klaar te maak met 'n ou sondige lewe, verkeerde besluite en 'n pad wil stap saam met God. En dit bring my by die tweede term. Dit is die term sanctification of heiligmaak. En dis waar hierdie reis nou baie interessant raak. Want dit eindig mos nie by daardie eerste oomblik van besluit om Christus aan te neem en nou is ek gered, nou is ek 'n kind van die Here en nou is dit klaar nie. Dis die begin, dis nie die einde nie. En dan begin jy op hierdie reis van saamstap in 'n gebroke wêreld waar jou omstandighede nie noodwendig verander het na bekering nie. Waar die uitdagings nie verander het nie, inteendeel soms soveel groter word. Maar nou begin ons hierdie pad stap na bekering. En dis hierdie pad van disippelskap, hierdie pad van geestelik groei waar ons leer en meer en meer wil word soos Christus elke tree van hierdie lewensreis wat ons gee. Dis nie moontlik om dit op ons eie te doen nie. En dank die Here dat die Heilige Gees elke tree saam met ons gee en saam met ons is. Galasiërs 5 vers 16 is een van my gunsteling skrifverse. En in die Nuwe Lewende Vertaling sê hy dit so mooi. Hy sê: "Laat julle leefstyl eerder deur die Gees bepaal word. Dan sal julle glad nie aan die begeertes van julle sondige geaardheid toegee nie." Jy sien, ek en jy kan nie op ons eie nie.
ons het die leiding van die Heilige Gees nodig in hierdie pad van heiligmaking. Dit klink soos 'n onmoontlike taak vir my as mens om heilig te word. Maar dit is moontlik en is 'n proses en is 'n pad wat ons stap. En dis waar ons te doen kry met besluite. Waar ek en jy moet besluit, wat gaan ek vandag doen? Wat gaan ek in hierdie situasie doen? Wil ek nie meer die merk mis nie? Wil ek nie meer God se plan en sy wil vir my lewe mis nie? Wil ek nader kom in sy hart en sy plan vir my lewe? Dit is moontlik. Dit is moontlik om te groei en dit is moontlik om toe te laat dat die Heilige Gees aan my karakter werk en my slyp en my vorm dag na dag, waar ek dan anders kyk na 'n gebroke wêreld en verkeerde besluite. En dis waar ek sonde anders begin sien. Want nou is dit nie meer 'n lys van moets en moenies nie. Dis my hart wat verander. Ek wil nie meer sondig nie. Ek wil nie meer verkeerde besluite maak nie. Ek wil God behaag. Ek wil hê hy moet na my lewe kyk en sien hoe ek hard werk en regtig wil meer en meer word soos Christus. Dis hierdie pad van heiligmaking. En dan laastens is dit die woord, die term glorification of die woordjie verheerliking. En dit praat eenvoudig van wanneer Christus weer gaan kom. En Paulus verduidelik so mooi daar aan die gemeente in Tessalonika van wat gebeur wanneer Christus weer gaan kom. Wanneer daar dan sekere mense is wat al gesterf het en sekere mense wat nog gaan lewe. En hoe dit is dat niemand bevoordeel of benadeel gaan wees op daardie oomblik nie. Maar dis 'n oomblik waar ons gaan oorbeweeg van 'n tydelike aardse adres na 'n hemelse adres, saam met God, waar ons hierdie verheerlikte liggaam gaan beleef wat die Bybel van praat, waar daar geen siekte en dan ook geen sonde meer gaan wees nie. Ons gaan God se heerlikheid, sy volheid sien, beleef vir ewig. En dis hierdie drie terme wat so belangrik is dat jy hierdie drie terme verstaan. Dat daar 'n oomblik is van regverdiging, 'n bekeringsoomblik, dan 'n lewenspad waar jy moet stap van heiligmaking en dan laastens hierdie oomblik waar ons God gaan sien, waar ons verheerlik gaan word, waar glorification ons deel gaan wees. Nou alles begin by daardie belangrikste oomblik en ek sal so graag wil hê dat dit die plek moet wees waar almal vandag begin in hierdie groepbespreking. Waar ons elkeen na ons eie harte kyk en die vraag afvra of ek al Christus ontmoet het, hom al aangeneem het. Want dit is regtig waar alles begin. En dan moet daar besluit gemaak word rondom hoe ek wil lewe. Want ons leef maak saak. Wil ek 'n heilige lewe leef? Al klink dit onmoontlik, vandag vir jou herinner, myself herhaal, dit is nie onmoontlik nie. Dis moontlik onder die leiding van die Heilige Gees. Hoe doen ek dit? Ek maak 'n besluit. Ek wil nie die merk mis nie. Ek wil nie God se plan, sy wil vir my lewe mis nie. Ek wil nie toelaat dat sonde en verkeerde besluite my weg van God se plan en sy wil af laat beweeg nie. Deur te besluit, ek wil nie meer sondig nie. Nou daar's 'n paar vrae wat ek graag wil hê julle na moet kyk en lekker oor moet gesels in julle klein groep. Daar gaan 'n countdown timer verskyn waar julle so die tyd kan dophou, maar ek wil vra klim in hierdie bespreking in. Kyk na die vrae, gesels dit lekker deur en mag dit lewensveranderend wees. As jy klaar bespreek het en die countdown timer is verby, dan gaan ek afsluit met 'n gebed.
Ek glo dat julle baie lekker saam gesels het en kom ons sluit af met gebed. Vader, baie dankie dat ons lekker kon gesels en so 'n bietjie by mekaar kon hoor en mekaar dalk kon aanmoedig en bemoedig. Maar dankie meer as enigiets Heilige Gees dat U die een is wat diep in ons harte in oomblikke soos hierdie kan praat. En ek wil bid vir elke een wat deel was van hierdie bespreking, elkeen wat hierdie boodskap hoor. Ek bid dat dit net die begin sal wees van 'n reis saam met U rondom verhouding, rondom ons verhouding met U en hoe U wil sien dat ons groei en meer word soos Christus. Ek wil eenvoudig bid dat ons sonde anders sal sien,
dat ons 'n stuk in 'n wêreld anders sal sien, dat ons deur u oë sal sien, dat ons sal verstaan hoe kosbaar ons vir u is en dat hoe dit met ons gaan, hoe ons die lewe hanteer, hoe ons besluite maak, hoe ons sonde sien, hoe ons hierdie verwydering tussen God en mens sien, dat dit vir u saak maak. Dankie Heilige Gees dat u ons lei elke tree van hierdie pad. Mag dit so wees vir elkeen van ons. Mag ons ervaar hoe ons dieper en dieper stap in ons verhouding met u. Ons dank u daarvoor en ons bid al hierdie dinge in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen.